Goedemorgen en welkom bij ons voorlegging. Mijn naam is Anzaal Kloppers en ek gaan net vir julle 'n kort opsomming vertel oor waar die verslag gaan en aan ons bevindings wat ons kry. So voor ons begin, kom ons kyk gou-gou na die admin. Soos ek gesê het, sal ek die inleiding doen oor die verslag en dan my kollega sal dan die teoretiese agtergrond en bevindings bespreek. Voordat ons aangaan, kom ons kyk gou-gou na wat die King die verslag is. Volgens die King as entiteit aan die standaarde voldoen, oefen hulle goeie bestuur uit. Dit word verwag dat wanneer die entiteit aan die King vereistes voldoen, dat die nakoming en die nakoming openbaar moet word. En dit gee aan die raad 'n geleentheid om bestuur te verbeter. Die King Code is gestig op die drie sleutelelemente van etiese leierskap, goeie korporatiewe bestuur en volhoubaarheid. So wat ons opdrag was is, ons het die keuse gehad tussen twee maatskappye, Verkom of NTN, en ons moes hulle openbaarmakingsvereistes aan geopenbaarheid van die King verslag of hulle dit nagekom het of nie nagekom het nie. Met spesifieke fokus op etiese leierskap, auditkomitee, risikobestuur en aandeelhouersverhoudings. Nou, ek wil hê ons moet eers na elkeen van hierdie areas kyk. Ons gaan eers kyk na etiese leierskap. Goeie bestuur volgens King is effektiewe etiese leierskap. Nou, wat ons etiese leier noem is iemand wat verantwoordelik is, wat aanspreeklik is, regverdig is en deursigtig is. Die volgende area waar ons gaan kyk is die auditkomitee. En wat die auditkomitee doen is hulle gee 'n samevatting in die geïntegreerde verslag oor die volgende. Hulle gee oorsig oor die risikofaktore en hoe die maatskappy beïnvloed. Hulle gee ook 'n oorsig van die finansiële state en hulle bepaal die volledigheid en die integriteit van alle inligting rakende die maatskappy. Hierdie samevatting word dan gebruik om geruststelling te gee aan al die aandeelhouers en ander belanghebbendes. Ons kyk ook na risikobestuur. Risikobestuur is die raad se verantwoordelikheid en word ook gedelegeer na ander werknemers. Risikobestuur word opgedeel in 3 stappe. Die eerste een is ons moet die risiko identifiseer. Die tweede een is ons moet die risiko se uitkoms meet. Die derde een is ons moet die risiko bestuur deur middel van 'n aksieplan. Die laaste een waarna ons gaan kyk is verhoudings met aandeelhouers. Die raad is hiervoor verantwoordelik en hulle verseker dat verhoudings effektief bestuur word met alle aandeelhouers. So soos wat ek gesê het, was ons opdrag om te kies tussen Verkom en NTN. Ons het besluit om NTN te kies omdat hulle so baie in die nuus was die laaste ruk en om te sien of dit enige link het met hoe hulle die kode toegepas het. Ons verslag bevat die volgende. Ons praat 'n bietjie oor wat die King kode is en hoe dit gebruik word in 'n entiteit. Ons gee 'n bietjie teoretiese agtergrond wat is al die vereistes in die kode en hoe NTN dit gedoen het. Self dan gee ons 'n gedetailleerde skedule wat 'n analise is van die nakoming of nie nakoming van die openbaarmakingsvereistes van NTN. En dan gee ons 'n slot wat ons al ons bevindings en menings insit. En so dit was 'n kort opsomming oor wat om te verwag en dan gee ek oor aan Anastasia om die etiese leierskap te bespreek. Etiek is die morele beginsels waar volgens 'n persoon se gedrag beïnvloed word en die aktiwiteite wat hulle beïnvloed. MTN se etiese kode fokus om besigheidsake te doen met eerlikheid, integriteit, toewyding en professionaliteit. King 3 stel voor dat etiese leiers moet 'n volhoubare omgewing verseker en die maatskappy moet se impak moet in ag geneem word vir beide interne en eksterne belanghebbendes. Die direkteure van 'n maatskappy is ook verantwoordelik daarvoor om 'n gedragskode op te stel en seker te maak dit word uitgestreef. In die MTN groep word die etiese toon deur die raad opgestel en oorgedra aan die bestuurders. Daar is ook 'n etiese taakspan wat verseker dat daar genoegsame etiese waardes in die werksomgewing voortbestaan. MTN se etiese en sosiale komitee doen ook op 'n gereelde basis verslag oor al die etiese kwessies wat ontstaan het. Hierdie komitee se doelwitte is om seker te maak dat die entiteit op 'n verantwoordelike manier optree, dat hulle 'n eerlike en regverdige reputasie handhaaf en kodes en standaarde in plek stel om etiese besluite te neem. Hulle
poog ook om enige onwettige of onethiese gedrag aan te spreek wat die verskaffers en sakevennote van die maatskappy kan beïnvloed. Hulle verbeter ook die betrokkenheid van die maatskappy in die besigheid. En dan gee ek oor aan Roan. Volgens Kennis het die direksie se verantwoordelikheid om te verseker dat die maatskappy 'n verantwoordelike korporatiewe burger is. MTN se benadering tot hierdie is om 'n sosiale en etiese komitee te skep wat sy aktiwiteite die doel het om te verseker dat MTN verantwoordelik optree in die areas waarin hulle werksaam is. MTN as 'n groep beoog ook om aan alle wette en regulasies van die gemeenskappe waarin hulle betrokke is te voldoen. En dan het hulle ook is hulle betrokke by verskeie gemeenskapsprojekte wat beoog om die algehele welstand van die gemeenskap en die omgewing te verbeter. Dan aandag oor aan Jock wat die volgende deel sal doen. Die direksie behoort te verseker dat die maatskappy se etiek effektief bestuur word. MTN het 5 gesertifiseerde etiekbeamptes wie geregistreer is by Etiek Instituut van Suid-Afrika. Daar is ook 'n etiek senior bestuurder wat by die groep se hoofkantoor is. MTN se korporatiewe etiek struktuur sluit interne en eksterne verslagdoening oor etiek prestasie, as ook om 'n groepswy etiek kommunikasie veldtog te hê. Dan risikobestuur. Die direksie behoort verantwoordelik te wees vir die beheer van risiko. Die direksie van die groep het die verantwoordelikheid om die maatskappy se risiko te bestuur oorgegee aan 'n besigheidsrisiko-eenheid. Die eenheid het 23 hoë gevaar risiko's geïdentifiseer en opgelos. Die eenheid lewer dan weer verslag aan die direksie. Die direksie behoort vlakke van risiko toleransie te bepaal. Die groep het verskeie risiko drempels geïmplementeer afhangende van die beduidendheid van die risiko en die maatskappy se vermoë om die risiko te hanteer. Die risiko drempels word gereeld hersien. Die risiko komitee behoort die direksie by te staan in die uitvoering van die risiko verantwoordelikheid. Beide die risikonakoming en korporatiewe bestuur, sowel as die ouditkomitee, is verantwoordelik vir die hantering van risiko's. Daar word gereeld vergaderings gehou met die direksie, sowel as verskeie werkswinkels wat gehou word om die risiko's te bespreek en hoe om dit te hanteer. Die direksie behoort die verantwoordelikheid aan die bestuur te delegeer om die risikobestuursplan te ontwerp, te implementeer en te monitor. Die risikobestuursplan wat geïmplementeer is, sluit in die ontwikkeling van verskeie risiko's. Die besigheid risikobestuursplan is verantwoordelik om die plan te ontwerp, ook te implementeer namens die direksie. Die direksie behoort te verseker dat risiko-evaluasies op 'n deurlopende basis gedoen word. Die grootste risiko's wat geïdentifiseer word, word gemonitor en die situasie word aan die ouditkomitee, sowel as die risikobestuur, nakomings en korporatiewe bestuurskomitee gerapporteer en hulle volg dan die risiko's op. Die direksie behoort te verseker dat raamwerke en metodologieë geïmplementeer word om die waarskynlikheid dat onvoorspelbare risiko's geantisipeer word te verhoog. Die direksie het tot doel gemaak om strategiese risiko's te kan identifiseer en te kan reageer teenoor die risiko. Die besigheid risikobestuurseenheid help die direksie in die identifisering en bestuur van risiko's om sodoende die skade te verminder wat die risiko kan veroorsaak. Dit sluit huidige sowel as toekomstige risiko's in. Die direksie behoort te verseker dat die bestuur toepaslike risikoreaksies oorweeg en implementeer. Die verskeidenheid huidige risiko's wat die groep in die gesig staar word geassesseer. Deur die risikobestuur nakomings korporatiewe komitee en waaraan vergelyk met die risiko's wat die groep tans kan hanteer. Dit word gereeld geassesseer en hersien. Die direksie behoort te verseker dat die bestuur risiko deurlopend monitor. Die toegewyde besigheid risikobestuursdepartement rapporteer kwartaalliks aan die relevante komitees oor die huidige risikosituasies. Die direksie behoort gereedstelling met betrekking tot die effektiwiteit van risikobestuursprosesse te ontvang. Die groep het eksterne versekeraars gehuur om terugvoer te lewer oor die groep se risikobestuursisteem. Die proses van bestuur en openbaarmaking van die risiko's aan relevante partye word gelei deur 'n risikoraamwerk wat gebaseer is op basiese praktyk metodes. Die direksie behoort te verseker dat prosesse in plek is sodat volledige intydse relevante akkurate en toeganklike risiko-openbaarmaking aan belanghebbendes geskied. 'n Gedetailleerde verslag van al die groep se risiko's word saamgesit as deel van 'n geïntegreerde verslag.
Volgens King behoort die directie te verseker dat die entiteit 'n onafhanklike en effektiewe auditkomitee het. Die groep se aandeelhouers is daarvoor verantwoordelik om die direkteure wat dien op die auditkomitee aan te stel. Hierdie direkteure word jaarliks by algemene jaarvergadering verkies en word geassesseer of hulle onafhanklik en nie uitvoerende direkteure is. Hierdie direkteure vergader dan ook elke kwartaal. Auditkomiteelede behoort toepaslik opgeleid te wees en oor die nodige ervaring te beskik om hulle pligte te kan nakom. Al die lede op die auditkomitee moet ook onafhanklik en uitvoerende direkteure wees. Al die lede van die auditkomitee word vooraf getoets of hulle genoeg ervaring en kwalifikasies het om hulle pligte te kan nakom. Die evaluasie vind ook deurlopend plaas om te verseker dat daar nooit tekortkominge aan vaardighede ervaar word nie. MTN se auditkomitee voldoen ook aan hierdie vereistes. Die auditkomitee voorsitter behoort 'n onafhanklike en uitvoerende direkteur te wees. Casey Roman is die huidige voorsitter van MTN se auditkomitee en sy is 'n onafhanklike en uitvoerende direkteur. Daar is wel afwykings van King ten opsigte van die auditkomitee is aangesien van die ander groep van die ander auditkomitees in die groep se voorsitters nie onafhanklik en nie uitvoerend is nie. Die auditkomitee behoort oorsig oor die entiteit se geïntegreerde verslag te hê. Die auditkomitee is betrokke by die goedkeuring van hierdie verslag aan die direksie en is ook deurlopend betrokke by die opstel daarvan asook bydrae van inligting tot die verslag. Die auditkomitee behoort te verseker dat 'n gekombineerde gerusstellingsmodel toegepas word wat 'n gekoördineerde benadering tot die gerusstellingsaktiwiteite sal verseker. Die groep het 'n gekombineerde gerusstellingsmodel wat beplanning toegepas word. Hierdie model beheer die risiko's in die groep en doen ook oorsig oor die interne audit. Externe auditeure was betrokke by die proses om hierdie model saam te stel en hulle maak ook seker dat dit 'n gekoördineerde benadering is. Die auditeure behoort tevrede te wees met betrekking tot die vaardighede, hulpbronne en ervaring van die entiteit se finansiële funksie. Die auditkomitee is daarvoor verantwoordelik om die werk van beide die CFO en die finansiële departement oor te sien. Nadat hierdie evaluasie gedoen is, is daar afgelei dat beide die CFO en die finansiële departement oor genoeg ervaring en vaardighede beskik om werk van hoë kwaliteit te lewer en om al die pligte wat aan hulle toevertrou is na te kom. Die auditkomitee behoort verder ook verantwoordelik te wees om die interne audit oor te sien. Die groeps auditkomitee is verantwoordelik om hierdie oorsig te doen. Daar word ook gereelde vergaderings tussen die interne audit en die auditkomitee gedoen waar relevante inligting gedeel word as ook die vordering van die audit bespreek word. Die auditkomitee behoort 'n integrale komponent van die risikobestuursproses te wees. MTN het 'n risikobestuur nakoming en korporatiewe bestuur komitee wat verantwoordelik is vir die bestuur van risiko. Die auditkomitee werk nou met hierdie komitee saam en ontvang ook gereelde verslae oor hoe die entiteit huidige risiko's hanteer en ook die planne wat dit het om toekomstige risiko's wat mag voorkom te hanteer. Die auditkomitee is verantwoordelik daarvoor om die aanstelling van die eksterne auditeur aan te beveel en ook oorsig te doen oor die eksterne auditproses. Die auditkomitee evalueer die werk en die akkuraatheid van die eksterne auditeure se werk. Die komitee lewer ook terugvoer dan op die algemene jaarvergadering aan die direkteure en aandeelhouers oor hoe effektief die eksterne auditeure se werk was. Hulle doen dan ook 'n aanbeveling oor of die eksterne auditeure vir die volgende jaar weer aangestel moet word en of daar eerder ander eksterne auditeure na gekyk moet word. Laasgenoemde sal slegs gebeur indien die auditkomitee nie tevrede was met die akkuraatheid van die eksterne auditeure se werk nie. Die auditkomitee behoort aan die direksie en aandeelhouers verslag te doen oor die verskeie pligte wat aan hulle toevertrou is en hoe hulle hierdie pligte nagekom het. Hulle toepassing is dat hulle jaarlikse verslag opstel wat die wat sê hoe suksesvol hulle was in die uitvoering van hulle pligte. Hierdie verslag word dan saamgevat in die entiteits geïntegreerde verslag wat dan jaarliks gepubliseer word. Ek gaan praat oor die verhouding met belanghebbendes. 'n Belanghebbende is 'n persoon, groep of organisasie wat 'n belang het in die entiteit
of geraak word deur die besluite wat geneem word. Ten einde te voldoen aan die Ken 3, moet die direksie verstaan dat die belanghebbendes se persepsie oor die maatskappy die reputasie beïnvloed. Daarom moet hulle die gaping tussen die persepsie en die werklike prestasie meet en beheer. MTN monitoring bestuur hierdie gapings deur middel van 'n deurlopende kommunikasie met belanghebbendes te voer. Die bestuur moet ook beleide ontwikkel om verhoudings met belanghebbende groepe te bestuur en die raad moet formele en informele prosesse in plek hê vir interaksie met hierdie belanghebbendes. MTN het wel beleide en programme in plek vir die bestuur van die groepe. Al die groepe belanghebbendes van dieselfde klas moet regverdig en gelyk behandel word. En die minderheidsgroep moet beskerm word deur die raad. MTN streef daarna om belanghebbendes regverdig te behandel deur voldoende finansiële inligting vir almal te verskaf. Vir die bou en die handhawing van vertroue is deursigtige en effektiewe kommunikasie nodig. Die raad moet kommunikasieriglyne daarstel om duidelike en verstaanbare kommunikasie te verseker. Om MTN in staat te stel om hulle verbintenisse met belanghebbendes te monitor, het hulle hulle groepe belanghebbendes in 10 groepe verdeel, waarin 'n korporatiewe sakebestuurder verantwoordelikheid neem vir hierdie groep. MTN het verbeterings gemaak aan hul belasting openbaarmakings, juis om meer deursigtige inligting te voorsien aan die nodige mense. Hulle het ook hulle reputasie verbeter deur meer sekuriteit oor hulle inligting te bied en hulle het toegang tot 'n whistleblowing diens wat hulle aan hulle belanghebbendes beskikbaar stel. Alle geskille wat ontstaan tussen die belanghebbendes moet doeltreffend en so vinnig as moontlik opgelos word deur middel van 'n formele besluitsproses wat deur die raad ingestel word. By MTN word die geskille deur die bestuur behandel en daarna, indien dit nodig, word dit oorgedra na die raad, indien dit nie opgelos kon word nie. Maar MTN as 'n groep streef daarna om die geskille so vinnig as moontlik en doeltreffend op te los. Dan gee ek nou oor aan Alzaan om die analise met julle te bespreek. 'N Vinnige samevatting doen van die werk wat ons gedoen het, as ook die bronne wat ons van gebruik gemaak het. Die verslag bevat 'n in-diepte beskrywing van die maatskappy wat MTN is, so koöperatiewe bestuursraamwerk. Ons het veral gefokus op die etiese leierskap, die ouditkomitee, die risikobestuurskomitee, as ook die belanghebbende partye van MTN. Elkeen van hierdie 4 aspekte se vereistes is vanuit die Ken 3 verslag geïdentifiseer, waarna ons MTN se bestuursraamwerk volgens gemeet het. Dit is gedoen om vir die lesers en die gebruikers van hierdie verslag 'n beter idee te gee oor op watter standaard MTN se bestuursraamwerk is, as ook waar hulle gaan moontlik kan verbeter. 'N Gedetailleerde skedule is opgestel waar die nakoming en nie-nakoming van 'n openbaarmaak van die openbaarmakingsvereistes uiteengesit is. Dit is gedoen om te verseker dat totale nut verkry is uit die inligting wat MTN aan die publiek bekendstel. Verskeie elektroniese bronne is gebruik tydens die opstel van hierdie verslag. MTN se webtuiste is geraadpleeg om 3 verskillende verslae te kry, naamlik die jaarlikse geïntegreerde verslag, die belanghebbendesverslag, as ook die volhoubaarheidsverslag. Dit is gedoen om aan die publiek 'n idee te gee aan die bronne wat beskikbaar gestel word deur MTN en ook vir die opstellers van die verslag om te kan sien waar MTN tekort skiet met die openbaarmakingsvereistes. Dit is dan ook bespreek en verbeteringe is voorgestel. Die opstellers het ook 'n PricewaterhouseCoopers Ken 3 verslag gids gebruik om te verseker dat ons dit korrek geïnterpreteer is, as ook om seker te maak dat alle openbaarmakingsvereistes uit die verskillende hoofstukke geneem is. Die etiese leierskap analise bevat dan die vereiste dat die raad moet verslag doen aan die belanghebbendes oor die sosiale, ekonomiese en omgewingsprestasie op 'n deursigtige manier. Die raad het daaraan voldoen deur 'n volhoubaarheidsverslag uit te reik wat aan die belanghebbende partye inligting verskaf oor die huidige stand van asook toekomstige planne om te verbeter op hierdie vlakke. Die onderneming se etiese prestasies moet ook openbaar word en dit is gedoen deur
gedeelte van die geïntegreerde verslag wat deur die sosiale en etiek komitee opgestel is. En dan gee ek oor aan Martin wat die auditkomitee en die risikobestuur gaan bespreek. Oké, okay, soos gesê is, gaan kyk na die risikobestuur se openbaarmakingsvereistes. Die eerste een is dat die raad van direkteure enige wesentlike verliese moet openbaar wat plaasgevind het as gevolg van hulle strewe na wins. Hierdie sluit die ongewone en onverwagte verliese in en dan moet hierdie verliese ook gekwantifiseer word. MTN het sy direksie het 9 areas geïdentifiseer wat wesentlike aandag nodig gehad het in die besigheid. Was verwys na die verliese wat aangegaan is in die huidige jaar en dan ook 'n bespreking met elkeen hoe om hierdie te voorkom in die volgende jaar. Die direksie moet ook enige huidige of toekomstige risiko's openbaar by die lopende saak van die besigheid kan beïnvloed. Soos voorheen genoem, het die direksie 'n gekombineerde gerusstellingsmodel gebruik om 23 sleutelrisiko's te identifiseer en ook die effek wat dit op die besigheid moontlik kan hê op die besigheid. Tweedens moet die direksie ook enige huidige of toekomstige risiko's openbaar wat die lopende saak van die besigheid kan beïnvloed. Soos verder gesê, die direksie het 'n gekombineerde gerusstellingsmodel gebruik om 23 sleutelrisiko's te identifiseer wat in die geïntegreerde verslag genoem word. En dan ook wat die effek daarvan kan hê op volgende jare. En ons ook bespreek wat gedoen kan word met risiko's te verlaag en te beheer. Die raad kan ook perke stel vir die hoeveelheid risiko wat aanvaarbaar is vir die maatskappy. Waar er een wesentlike afwyking van die perke is, moet het openbaar word in die geïntegreerde verslag van die maatskappy. Die groep het, soos voorheen gesê het ook, het verskeie risikodrempels geïmplementeer om beduidende risiko's te identifiseer. Hier hang af van die grootte en die risiko van die maatskappy se vermoë om die risiko te hanteer. Die openbaarmaking word jaarliks gemaak binne in die geïntegreerde verslag. Verder, kyk ons na die auditkomitee se openbaarmakingsvereistes in die geïntegreerde verslag. Eerstens moet die direksie 'n beskrywing gee van hoe die auditkomitee hulle verantwoordelikhede uitgevoer het in die jaar. Die beskrywing moet ingesluit word in die geïntegreerde verslag vir jaar. MTN se direksie het die volledige beskrywing in die finansiële jaarstate van die jaar ingesluit, maar daar is nie 'n verwysing na hierdie in die geïntegreerde verslag nie. Hierso volgende is ook 4 openbaarmakingsvereistes wat nodig is volgens Kien. Eerstens is daar opsomming wat moet gee rakende die rol van die auditkomitee in die maatskappy. Tweedens die name en die kwalifikasies van al die lede van die auditkomitee, sowel as die tydperk van aanstelling. Dan wil ook 'n verklaring van die auditkomitee is wat die onafhanklikheid van die eksterne auditeur bevestig. Laastens moet ook 'n opmerking wees oor die stand van die maatskappy se interne finansiële beheeromgewing. Daar is aan al 4 hierdie voldoen deurdat die maatskappy hierdie ingesluit is in die jaarlikse finansiële jaarstate en dan 'n verwysing gemaak is in die geïntegreerde verslag na die inligting. Hier is ook volgende 2 verklaringe wat gemaak is in die geïntegreerde verslag wat dan ook nakom sal wees aan Kingrie. Die eerste verklaring is dan dat die komitee al die relevante reëls en regulasies voldoen ten opsigte van die werk wat gedoen word. En dan die tweede een is 'n verklaring of die auditkomitee die geïntegreerde verslag aan die raad van vergoeding voorgestel het. Gaan terug na Alzaan toe wat nou oor die belang hebben is. Die raad moet ook in al geïntegreerde verslag openbaar wat die natuur van al handelinge is met die belanghebbendes, as ook die uitkomst van hierdie handeling. MTN se raad het 'n belanghebbendesverslag opgestel wat voldoen aan hierdie vereiste. Dit openbaar onder andere die kwessies wat die belanghebbendes beïnvloed, as ook hoe dit aangespreek is en dan aan die belanghebbendes gekommunikeer is. En dan gaan ek terug na Martin toe wat 'n samenvatting van die verslag gaan doen. So, na al die rigting wat gesê is, is hier net 'n kort samenvatting van die 4 areas wat ons bespreek het. Eerstens, met etiese leierskap, word gesê dat die etiese gevoel van onderneming begin by die raad van direkteure en dan word dit deurgesyfer na die bestuur wat dan etiese waardes sal implementeer in die maatskappy. MTN as 'n geheel
poog om aan alle relevante wetgevings en regulaties te voldoen, as ook die regulaties van die omgeving waarin hulle besigheid voer. As ons kyk na die auditkomitee, stel die aandeelhouers die direkteure aan en dan in daardeur stel die direkteure die auditkomitee by aan. Al die lede van die auditkomitee word voor hulle aanstelling ondersoek om te verseker dat hulle aan die vereistes voldoen. En die auditkomitee is ook verantwoordelik vir die nasiening en goedkeuring van die geïntegreerde verslag. Okay, so dan kyk na die risikobestuur aspek van die verslag, het die raad die verantwoordelik om die risiko's van MTN te bestuur en te reageer aan die risikobestuurspan. En die groot risiko's wat geïdentifiseer word binnen die groep, word streng gemonitor en die huidige stand van sake word aan die auditkomitee gecommunikeer. Laastens, as ons kyk na die belanghebbende partye, word die gaping tussen die belanghebbendes se verwagtinge en die werklike prestasie van MTN gemonitor en dan word aan die belanghebbendes gecommunikeer. Die bestuur is dan actief betrokke om planne en strategieë te ontwikkel om die verhouding van MTN met die belanghebbendes te sterk te hou. Dankie vir julle tyd.